people. Vandag gaan ek julle leer hoe die boesmans in die ou tyd gegym het en hoe ons boerseuns vandag op die plaas sit. Today I'm going to learn you how the boesmans gym in their time in 1852 and how our boerseuns do it in today's time at a farm. Get yourself a lekker big stomp. Grip yourself a lekker boomstompie. Goed vir die arms en die pens. Soos julle weet, boeregels like die boersens kwaai. Bietjie vir rugspiere. Dat sê jou nie altyd met stik en krap nie. Dat sê jou krap moet sy voel sy krap krap. Dan doen jy so paar sit jy om neer, ek nou nie mampoer by my nie, maar vang jy paar slikke mampoer, dan is alles net reg.